I love you. I love you. In die media, en ek trek het weer terug naar die ding toe van, dit gaan oor hoe jy lyk. Dit gaan oor jou talent, verseker, right? Maar, ek bedoel, ek kan vir jou uit die handjie vol, like Oscar wenners wat daar is, kan ek vir jou miskien 2 of 3 like wys wat nie flippende aties is nie, right? Whether it mans of vrouens is. Dit en mense kyk nie na disabled people en gaan, geez, jy is hard nie, right? Dit gebeur net eenvoudig nie met ons necessarily nie. En dit is cruel, man, dit is vieslik van my om dit te sê. Maar dit is die medium van film en television skoei homself op looks, understand? En as dit is wat jy gaan mee moet competeer, hoe competeer ek en jy met 'n dude wat kan gym like 8 ure 'n dag en sulke biceps en triceps het en so kan, hoe competeer ons body-wise met so iemand? Ons kan nie, man, dit is net eenvoudig nie, dit is nie 'n fair competition nie. So in terms of die accessibility tot wat behoort gewys te word op televisie. Jy weet hoeveel, maar ek bedoel, dan kyk jy na soos Sevendelaan Isidingo en Generations en Binnelanders, dan kyk jy na soos byvoorbeeld die racial quotients of die mans-vrou quotients enzovoorts. Die mense specialiseer maar eenvoudig vir hulle, nou jy kan seker like a disabled sou begin as jy wil, maar is dit regtig wat jy wil doen? Verstaan, wil jy dit nou nog verder segregate as wat dit is? Of wil jy net kyk of jy meer en meer dit kan begin inbring? Want op 'n stadium was dit glad nie daar nie. En ek weet ons is agter, ek weet ons is ver agter, man. Ek bedoel, daar kan baie meer, net eenvoudig, ek praat nie eens nou van like hardcore physical disability in terme van like movement constraining disability. Ek praat van doof, blind, jy weet, spraak impairment, enige iets wat net eenvoudig nie die normal average hot person is nie. En jy moet nou mooi verstaan, ek bedoel nie, ek dink daar so is mense in rolstoel wat flippend beautiful is, of mense met disabilities wat prachtig is. Maar ek praat van die general consensus nou. En ek dink daai ding word onder die mat gevee, want dit is nie die regte ding om te sê nie. Dit is nie PC om te sê, hey, jy's in 'n rolstoel, jy's nie so hard soos daai dude wat daar staan wat soos 50 miljoen kilogram kan optel nie. Maar jy moet bewus wees van die waarheid ook, want andersins skiet jy jouself in die voet. Maar dink jy nie, sê ons maak dit 'n collage, nie? Ja. En ons vat dit pietjes van almal se gesigte, net gesigte. Net van die nek op, wat pietjes, krom pietjes. En jy vra mense, kan jy iets sê wie is gestremd en wie is? Daar gaan nie 'n manier wees wat mense kan doen nie. Nee. Dan pien hulle uit en dan word hulle allemaal. Exactly. Ja. Maar dis precies, sien, dis die ding is, die capacity actually daar. En dis nou nogal funny, want ook, selfs op hierdie medium, meeste van die tyd skiet hulle mense 3/4 lyf, nee. So ek bedoel, daar is episodes wat ek al in was, wat ek vir 10 minute lang op screen is, waar mense nie eens sien ek in 'n rolstoel nie, understand? So, ek dink ons is agter met wat ons kan inbring, right? Die media is agter met wat hulle kan bring. Maar as jy kyk wat so beautiful movies al gemaak is nou in die afgelope ruk, die Diving Bell and the Butterfly, daai tipe van goeders wat gedoen is. Selfs, ek bedoel, dis nou iets bietjie sideways, My House wat ingekom het en so aan, waar disability, jy ken die series House? Ja. Wat was die stom lawyer gewees? Ek kan nie onthou nie, maar in elk geval, die point being is, dit word wel ingewerk, maar net teen 'n baie stadiger spoed as wat ek sou verkies. Ja? So wat ons nodig het, is ons het baanbrekers nodig, ons het mense nodig wat eenvoudig dan gaan en sê, jy weet, ek is hier, geef my werk. Maar die ding is, daar is, jy moet onthou, daar is, nou, sê nou maar, jy is 1 disabled people, daar is 500 people wat daai job soek. 499 van hulle gaan nie die job kry, en anyway nie, of hulle nou disabled is of nie, hulle gaan in elk geval nie die job kry nie. So as jy nou nie die job kry nie, moet jy nou nie voel, luister, dit is net omdat ek disabled is nie. Jy moet besef, van die ads nie, waar die mense in toe gaan, dan roep hulle 2000 mense in, dan kry 1 person die ad.
beteken 1999 mense gaan huis toe sonder 'n job daai dag. So jy moet ek bedoel maar die een ding wat ons daarom al goed ken is ons ken like disappointment and rejection partykeer nogal beter as meeste ander mense. So maybe is ons beter aangepas vir die job. Maar jy gaan you got to have to put yourself out there. Mense gaan nie na jou toe kom en vir jou gaan soek en sê jeez, jy weet. Asseblief kom doen vir ons 'n gunsie nie. Maar daar is die possibilities is daar en dan as jy soos nou as ek net dink die goetertjies wat hulle aangepas het hierso om dit like dis die plek is nou letterlik uit ramps oral. Dit is nou nie kyk hierso is nou byvoorbeeld trappe maar daar is tot elke vloer ramps. Die enigste ding wat ons het nog 'n service elevator tot op die boonste vloer. So ons het nog nie 'n gewone elevator tot bo nie. Maar dit is nou so hierdie plek is nou teoreties accessible behalwe nog daai ingang, die agterste ingang is. Maar is accessible vir my, met ander woorde ek kan myself stoot oral heen selfs al is maar nie by my nie. En dit het that's happened, verstaan. So ek dink elke keer wat iemand inkom, hulle wys die mense wat hulle nodig het en laat dit nie so jy weet treat me normal, I'll treat you normal. In die begin was mense verskrikkelijk, jy weet, gaan ek breek, is hulle dit of dat doen, kan iemand op my skoot sit of nie en so aan. Mense weet nie, mens moet dit ook, jy moet dit, en as mense nie weet nie, dan gaan hulle liever vir die cipher option gaan wat hulle ken. So as jy hulle, as jy wil hê hulle moet jou normaal hanteer, leer hulle om jou normaal te hanteer, leer hulle wat jy nodig het, wat jy, wat nie, wat is stigma, wat is leens, wat is, jy weet, aangedik en wat nie. En leer hulle person for person ken, tot eventually hulle gemakkelijk genoeg is daarmee, because dan as hulle sê, luister, hier is 4 acteurs. Hierdie dude happens to, hierdie ou is blind, maar hy kan around kom, hy het nie 'n guide dog nodig nie. Dan word het so af net nog extra information. Hierdie dude het gesê, hy sal sy hare sny, hierdie ou is 'n klein bietjie kort, maar jy weet, so dan word net so ekstra informatie, maar dit word nie meer die ding nie. Dit word nie meer hoe jy gesien word nie. Dit word part of whatever you're presenting. Maar jy kom across met, maar dis ek laat het nou klink asof het 1, 2, 3 en dan is jy daar. Maar ons moet iewers begin. En ek voel jy kan nie mense fouteer dat hulle liewers gaan vir die opsie wat hulle ken nie. Vir die gemaklike nie, because dit is waar hulle gewoond. Ek het die nuus gelees vir omtrent 'n jaar lank op SABC2. En hulle het ook ongelooflike moeite gedoen om daar ramps te bou ensovoorts, maar hulle het ook geen idee gehad hoe nie. So hulle het eers like 45 degree ramps gebou. En ek kom maar aan en hulle het soos die naweek gespandeer om hierdie ramps te bou en ek sê of maar ouens, ek kan nie hier op nie, hoe genaamd nie. En toe sê hulle soos, oh gee, sorry. Toe kom ek weer die volgende keer daar aan, toe het hulle weer een ramp gebou, maar hy het net 'n klein lippie onder. Toe sê soos, ek is regtig jammer, ek kan nie dit gebruik nie, verstaan. So, en die ding is, hulle wou help, understand, hulle wou regtig, maar hulle het net geen info gehad nie. So, dit het vir hulle 3 keer soveel gekos, was vir hulle 4 keer soveel moeite as wat het hoefde gewees het. Want hulle het nie gevra nie en ek het nie gepraat nie, understand. Want mens wil nie moeite wees nie, so jy sê, nee, dis ok, ek sal ook kan opkom, of nee, dis alright, of whatever. Just spell it out van die begin af, man. Spell it out, hier is my requirements. As dit daar is, sal ek ok wees. Moenie jou self short sell nie, maar jy weet, praat. Want ek dink, ek het al gesê dat, kijk, as daar meer mense met gestremdheid op televisie is, dan, kijk, dit sit ons altijd op televisie als het een inspiratiestory is. Yes, maar yes, sê, yes, yes. Ek sê, as daar meer van ons op TV is, kijk, ek sê die inspiratiestory is a given. Nee? Ons hoef nie te sê, die mense is een inspiratie. Yes. Nou, soos bijvoorbeeld, sê ons sien vir jou in die molen, en sê, Erik, ons like jou rol op Binnenlanden, sê maar, hier is een inspiratie, is misschien is a given. Maar, met as daar genoeg is, dan word het decentralized. Ja, decentralized. Dan word het een ding van, hey man, ek hou van hoe jy jou karakter speel. Exactly. Dit is, jy sien, dit is precies waar. Dit is ook waar ek wil uitkom. Die ding is, ek voel nie soos een inspiratie nie. Ek is een lui mens, man. Ek is lui, ek hou daarvan om in te slaap. Ek weet nie, kan ek sê op hierdie TV dat ek rook? Ek rook.
ek drink nie, maar ek rook, ek drink koffie, ek vreet flippen, ek is nie een inspirerende mens nie, ek is negatief baie keer, ek is nie, ek doe nie goeders wat ek doen, omdat ek fantastische mense om my het, wat my support en my liefhet en my dra en my flippen motivate enzovoort, maar ek is nie special in terms of, ek werk so hard en dit is hoekom nie, ek het vermaas, ek het mense wat my letterlik op die hande dra, maar wat ek wil voorgeken word, is my werk in termen van hoe hard ek het doen en hoe goed ek dit recht krijg, nie as een gestreemde person nie, as een mens, net eenvoudig van mense sê, man, die oomblik, ons het jou daar rechtig geglo en die was cool geweest. En ek kan nie glo, jy is so evil, of ek kan nie glo, jy weet, die was rechtig, dis wat mense wil hee, jy wil nie meer net een inspirasie, ek weet, het klink vieslik om te sê net een inspirasie, want ek bedoel, een inspirasie is een beautiful ding om te wees. Maar ek dink, dis soos jy sê, dis amper a given, verstaan. Ek voel as jy in Suid-Afrika, of wel anywhere in the world, I guess, maar as jy in Suid-Afrika opstaan, jy put a smile on your face, jy travel around, en jy kan op een of ander manier nog joy vind uit die leven uit, met alles wat aangaan, met al die chaos wat actually bezig is om aan te gaan, dan is jy al klaar inspirasie. Of jy nou disabled is of nie, jy is inspirasie in any way. As jy kinders groot maak, jy is inspirasie. As jy manage om 'n job te hou, jy is inspirasie. Jy weet, as jy jou kop oplig in die oggend en jy flipping vat die wêreld aan, is jy inspirasie. Dink wat meer mense met gestremdheid as bed jy is op TV het, miskien sal. Yo man, dit is my, ek weet jy hoe graag wil ek 'n villain speel, man. Ek wil soos 'n villain, maar like total like James Bond. Like bad, bad, bad villain speel, wat net like flippin murder and mayhem doen. Yeah. Net so dat mense jou nie kan jammer kry nie. Mm. Weet, mense like go like, ja, ek haat hy ou in die rolstoel. Ek haat hom. Want mense, net weer eens, soos hy denk, being treated equally and being treated for your skills. And being admired for your skills, not just the fact that you exist. Dit sal amazing wees. En ek dink regtig, soos ek sê, ek dink ons beweeg aan toe. En is stadig, maar seker. Maar dit moet 'n call-out wees vir disabled people, man. Waak al, as jy reken, dis doenbaar. Understand? Jy reken, jy kan het, jy wil so iets aanvat. Go for it, man. Google is amazing, man. Soek people op Google. Kyk wie maak die flippende producties. Contact hulle, stuur vir hulle jou dinge, jy weet. En jy gaan 'n klomp keer reject word. Maar dit is nie noodwendig net omdat jy disabled is nie. Dit is net eenvoudig, dis die industrie. Hierdie is 'n mean industrie. Maar contact die people. Kom uit, jy weet. Hulle kan net sê, nee, dankie. En maybe voel hulle so guilty daarin, dat hulle jou vat, selfs al sou hulle nie. So, jy weet, en dan, van daar af, laat jy loop, en jy pomp, en jy flip en gaan, eenvoudig, en dan wys jy vir mense wat jy kan doen, maar put yourself out there, man, want das te min van ons al buiten om nog 'n wave te maak. Op hierdie stadium is dit nog net sulke rippels op die water. En daar is mal talent, man, daar is mal talent daar buiten. So, ja, man, dit kom van al twee kante af. Dit doen, maar ek dink, vir my persoonlik, sal ek die call-out maak liewers aan ons mense en sê, ja, man, sit julle self al buiten. Dis rof en dis moeilik en dit vat aan jou hart en jou siel, maar doen het, man, daar so, die werk is daar. En hoe meer van ons, en hoe meer diversity van ons mense sien, the better, you know. En dat is ook superheroes wat gestreemd is. X-Men wees het bij jou. Dat is Xavier. Cyclops. Dit is die ander ding. Yeah. Ek so flip en Xavier moet so graag ook weer speel. Daredevil is blind. Ek het nog dan gedink, die Daredevil. Maar Cyclops is eigenlijk ook blind. Hier, is ook blind, nee. Ja. So, maybe it's those mutants. Yeah. Check that out. I can go with X-Men, dude. Uh-huh. Ja. Ek wil nie meer disabled people is vanaf X-Men. Exactly. Yes, I like that. Dank je, Eric. Dit was Eric Holm voor Casual Fridays. Ik is Toja Monix. Als je wil met Eric Holm praat, zijn Facebook is onder de screen. Zien jullie volgende vrijdag.